Goeiemôre julle. Ons gaan vandag weer aan met die reeksie in gesprek met myself. Vandag gaan ons bietjie praat oor hoe werk 'n leen. Nou, as jy vir iemand, as jy in 'n huis sit of jy's buite of wat ook al en jy sê vir iemand, hoor jy die lig is pink. Die ou kan mos nou sien die lig is die pinkie. Jy weet so, dis duidelik 'n leen. Dit is dan nou redelik eenvoudig. Maar ek dink wat die meeste mense nie besef nie, dat enige goeie leen het omtrent 90% waarheid in hom en daai laaste 10% is waar die moeilikheid inkom en die verleiding en die moeilikheid en die drama en alles wat daarmee gepaard gaan is eintlik daai laaste 10%. So ek dink is belangrik dat mense dit ook besef en nie besop om eintlik, jy weet as iemand jou nou maar iets vertel en jy is nou maar, ek noem het amper, ek wil amper sê dis maar soos, is amper soos jou spidey sense, kan jy seker nou maar sê, as 'n mens dit nou so simpel wil maak. Jy kry gewoonlik 'n gevoel as iemand jou vertel, oor maar hierdie klinkie vir my heeltemal lekker nie. En dan moet jy maar gaan navors en gaan kyk wat hierdie ou sê, want onthou, baie keer kan dit die waarheid wees. Maar onthou maar wat die ou sê in sy totaliteit. En dis waar ek, waar dit nogal belangrik raak, om te kan uitwerk of hierdie ou die waarheid praat of nie die waarheid praat nie. Want op die einde van die dag, soos wat ek nou maar vir jou sê, meeste van enige ding wat gesê word, is daar, die meeste is waarheid, en dit is waarskynlik goed waarmee jy 100% saamstem. Maar dis net daai 10% wat jou op die einde van die dag kan veroorsaak dat jy in groot moeilikheid kom of groot moeilikheid veroorsaak, en dan is jy eintlik die pad heeltemal duister. En ek dink in vandag se tyd is dit nogal belangrik, jy weet, veral in die tye waarin ons beweeg met die, en ek haat dit om dit te sê, maar die Afrikaans is mos nou maar die KI, maar KI is eintlik kunsmatige inseminasie, nie kunsmatige intelligensie nie, maar oké, dit nou daar gelaat. So, ek dink is belangrik dat 'n mens ook net kan uitfigure en verstaan wat is werklik en wat is werklik en wat is nie. Jy weet, en dit is nie altyd so eenvoudig of so maklik nie. Nou wat ons nou maar probeer hier aan ons kant en wat ek maar my familie leer en al daai tipe dinge, is ons het net een rigting waarop ons kan werk op die einde van die dag, en dit is nou maar die Bybel, die Vader se woord. Jy weet, en dis maar hoe ons ons dinge bepaal, want jy kan tog nie op die einde van die dag hierdie goeters probeer doen, as jy dit nie op iets kan meet nie. Anders kan enige iemand nou vir jou enige iets sê, en jy gaan dit nou glo. Hy kan nou vir jou sê, as ek nou, ek sit nou in die middel van Suid-Afrika, en hy sê vir my, nee, die see het nou pers geword daar in die Noordpool. Ek is mos nie daar nie, so ek weet nie, hy kan daar nou vir my een of ander videoetjie wys, wat eintlik nou maar die AI is, want ek gaan dit nou maar in Engels noem, en dan glo jy nou, o, jessie, die see het nou pers geword, of wat ook al, of die hele Noordpool is nou 'n pers storie. So mens moet kan verstaan, en die goed maar meet op die einde van die dag, en dan nou maar ook jou eie, jou common sense gebruik. En ek weet dat common sense is not that common, maar ons sal maar moet bietjie werk daaraan, om het bietjie meer te kan gebruik op die einde van die dag. Anders te dink ek gaan ons baie maklik verlei word vir enige gemors wat daar buite rondloop, en ek voel regtig baie sterk dat 'n mens moet maar altyd, maak nie saak hoe jy daarna kyk nie, moet 'n mens maar pas op vir die KI goed, of AI, soos ek nou maar sê, ek hou nie van die KI woord nie, maar altyd maar pas op vir dit, jy weet, daar is enige iets wat die goed kan doen en basies kwytraak, en jy weet, dalk jou in die bose in verlei, as 'n mens dit nou maar so kan stel. En dis hoekom ek sê, mens moet maar altyd, as jy kan, vat maar die groot boek, en verwys terug na hom toe, en as die goed anderste is as wat daar staan, dan weet jy mos nou, dit is nie so nie. Maar hier is nou weer, en dis nou waar ek nou maar eintlik begin het, met die leen. Jy moet weer 'n keer kan, op die einde van die dag, gaan jy die twee goed moet kan opmeet, en jy gaan daai jouself moet leer, in jou daaglikse lewe en in alles wat jy aanpak en hoe ook al jy dit doen, om daai 10% raak te sien. Want die meeste mense wat ek herken en wat ek sien op 'n daaglikse basis, sien nie daai 10% raak nie. Hulle verval in die 90% waarheid en dan aanvaar hulle die 10% leuen. Al is daar so bietjie van 'n krapperigheid en hulle voel, hoorie, maar wat hy nou gesê het is dalk nie heeltemal korrek of whatever nie. Maar hulle gaan doen nie noodwendig die navorsing, want hierdie ou praat mos nou maar my taal. Jy weet, dis mos nou maar die ding wat gesê word, of hierdie ou is van ons dam se eende. Jy weet, daai tipe ding. Maar die probleem is, ons moet kan besluit wat is die waarheid en wat is nie die waarheid. En soos wat ek sê, die enige meetbare ding wat ons het in ons lewens vandag is maar ongelukkig die Bybel. En dit is hoe jy daarna moet kyk. Jy kan dit nie meet teen een of ander ou wat hy dink hy is die oulikste ding sinds gister, of hy is dalk selfs 'n prediker. Besop maar van dit. Want op die einde van die dag moet jy dit kan terugvat na die Bybel toe. En dit is, soos ek sê, dit is al wat jy kan doen. Jy weet, ons het nie regtig 'n ander keuse nie. Want anders te gaan jy mislei en verlei word. In ons land en in ons geskiedenis, het ons nou maar ook 'n bietjie van 'n jy weet, 'n rekord waar ons leiers ongelukkig nie die beste leiers was vir die mense nie. Hulle was wel goeie leiers vir hulle eie sakke en hulle eie elite mense, kan jy seker nou maar sê. Maar hulle het nie geworry oor die gewone ou op straat nie. En dit is maar 'n ding wat nou ook weer gebeur in die tye waar ons nou leef, is die ouens wat daarbo is, gee nie om vir die gewone ou op straat nie. Dis all about me, myself and I. En dit is maar waar die probleem maar inkom op die einde van die dag. So ons sal maar moet seker maak dat ons as gewone mense wat net wil aangaan en nie wil betrokke raak in enige drama of moeilikheid nie. Los my net uit, laat ek my lewe leef soos wat ek glo ek hom moet leef. Laat jy wel daai leuns kan raak sien, want ek het nou al gesien in die laaste ruk, ons het 'n goeie voorbeeld wat nou daar gebeur in Natal, waar daar baie opsweping en goeters is vir sekere goed, en die narratief is nie altyd die waarheid nie. En dis belangrik, mens moet daai konsep verstaan. Die gewone ou wat daarmee betrokke is, gaan dit nie noodwendig verstaan nie. En dit het maar te doen met, daar's maar 'n vermoë probleem, maar ook, hulle is nie geleer om krities te dink en op te merk en te luister nie. Ek dink dit is die groot fout wat ons baie keer maak. Ons luister nie. Jy kom op 'n plek waar jy hou van 'n spesifieke ou, en wat ook al hy sê is wet. En dit is 'n probleem. Ons moet eintlik maar, maak nie saak wie dit is nie, jy moet kan krities dink daaroor, jy gaan dit moet kan uitredeneer in jou kop, en eers dan kan jy die besluit maak en vir daai selfde persoon sê, wat die 90% waarheid of 10% leuen vir jou vertel het, sê, hoor hier, ek stem 100%, nee, ekskuus, ek stem 90% saam met jou, want daai 10%, ek stem nie saam met dit nie, want so, so en so. En dit is waar ons baie keer die fout maak, jy weet, ons aanvaar maar net wat die ou gesê het, en dit is nou maar wet. En dit is ook maar 'n kulturele ding, want ons is maar so geleer, en jy is nie regtig geleer om in opstand te kom teen enigiemand wat dinge doen ensovoorts nie. In daai selfde asem, soos wat ek sê, 'n groot ding wat net vir my baie belangrik is, jy moet net pasop ook, natuurlik, en hierdie is die heel belangrikste. As jy nie met iemand saamstem nie, moet jy uit die regte rigting uitkom en dit staaf met feite, nie fantasie nie. En jy moet ook daarom weet wat is die scenario wat daar uitspeel. Jy weet, dit is soos om 'n versie uit die Bybel uit te vat, dan kan ek vir jou redelik enigiets bewys wat ondenkbaar en denkbaar is, maar as jy dit binne konteks lees, dan verander daai versie gewoonlik. En dis hoekom 'n mens moet maar pas op vir dit. Maak maar seker jy gaan en jy doen moeite, jy doen die navorsing, jy gaan vind uit Is hierdie 10% nou die waarheid, is dit nou 'n leuen? O nee, hierdie ou, dit is nie reg nie, of wat ook al, en hier is die bewyse. En dan vat jy dit van daar af. Jy weet, dit is die belangrike deel, maar jy moet kan daai kritiese denke kan ontwikkel om basies dit raak te sien. Want ek glo op hierdie stadium sien die meeste mense dit nie eens raak nie. En dit is eintlik maar die groot ding met die leuen. En dis hoekom ons in 'n tyd ook leef waar baie leuns so gebruik word en mense dit nie eers raak sien nie. Hulle glo dit en gebruik dit en vreet dit op so soetkoek. Sonder om bietjie die navorsing te doen en net te gaan uitvind, is dit wat hy gesê het die waarheid, of jy weet, is hierdie ou besig met slinkse stories. Mense, ja, dit is maar die leuen en dit is wat ek wil oordra. Ek glo dit sal dalk iemand baat, hierdie gesprek, en soos wat ek al gesê het in die vorige video ook, laat weet my asseblief in die kommentare, jy weet, as daar spesifiek iets is wat jy graag wil hê 'n mens moet oor gesels, en wat vir jou nou half, jy weet, jou tikkel of wat vir jou belangrik is. Ek dink as 'n mens baie van hierdie goedjies net kan meedeel met sekere mense, laat hulle net bietjie begin dink oor die goeters en begin, soos in die vorige videoetjie, jy weet, wat is belangrik vir jou? Gaan sit en dink daaraan. Want ons is in so gejaagde tyd, dat ons het nie meer regtig tyd om baie goede te doen nie en te fokus nie. En daar is baie geraas, dis die groot ding, die geraas is baie. Maar as jy dan nou fokus en jy gaan en jy spandeer die tyd, en dis ook 'n ding wat hulle doen met die leuen natuurlik, is hulle maak vreeslik baie geraas, maar jy luister nie mooi nie. Dis hoekom ek sê, om te luister is amper die grootste en belangrikste ding van almal. Maar ja, mense, om terug te kom, as julle dalk in die kommentare dalk vir my kan bietjie daarso sê wat julle graag wil hê ek moet nou oor praat, en so en so, en dan sal ek gerus met julle daaroor praat. Die van julle wat my persoonlik ken, ek kan sommer vir my persoonlike boodskap ook stuur, is nie 'n probleem nie. Dan sal ek daaroor gesels. Ja, mense, dis is vandag sin, dis 'n bietjie van 'n korteriger enetjie. Maar soos ek sê, ons begin nou maar eers aan die aanloop van hierdie. Julle moet 'n wonderlike, wonderlike dag hê en 'n wonderlike week. Bye bye.